Dankie Here vir 'n wonderlike môre. Dankie vir wie U is en wat U doen. En dankie dat ons deur gebed die geleentheid het om na U te kan luister en met U te kan praat en deur gebed ons harte te kan fokus op U, soos wat woorde 'n hart kan rig en 'n gemoed kan rig en 'n lewe kan arresteer tot 'n sekere rigting. Sê ek dankie Here dat my gebed tot U vanmôre my kan bring om op aandag te wees tot U, om op aandag te wees vir U bevele, om gereed te wees tot dit wat U tot my wil spreek, Here. Help my om soos daardie soldaat wat op aandag staan en gevestig is en sy aandag is gegee tot sy leier, tot die korporaal, sy bevele, tot elke klein stukkie detail. Here, dat ek deur gebed so op aandag sal wees. Ja, Here, nie net om met U te gesels in verhouding nie, maar ook om so gefokus te wees en te weet wat U ook al gaan sê. Ek wil weet wat dit is, Here. Dankie vir daardie voorreg deur gebed. En dat ek so deur gebed 'n pad na sensitiwiteit in die gees kan hê en kan ontwikkel. Here, ek wil sensitief in die gees wees, maar ek weet deel daarvan is om waarlik te leer wat is gebed en om in gebed voor U te kan kom. Ek plaas my lewe dan op hierdie pad van gebed. Dankie Here dat ek die toekoms kan sien. Hoe meer ek sal bid, hoe meer ek sal akkuraat bid, hoe meer ek gebed nie as 'n godsdienstige ritueel nie, maar as 'n geleentheid, Here, om kan sien. As ek gebed so kan gebruik, Here, dan weet ek daar's soveel meer van dit wat U vir my wil wys oor môre, wat U aan my vandag wil bekend maak op die platform van gebed. Dankie Here dat ek met so verwagting kan kyk dat U wil vir my iets wys van môre. Baie keer sommer net omdat U wil. Baie keer sommer net wat vir U lekker is. Dankie Here dat ek gebed kan geniet dan. Nie net om die sake van môre te weet nie. Nie net om meer detail te weet sodat ek minder stres. Nee Here, maar omdat U baie keer net wil gesels oor die toekoms. Vader God, kom dan neer die gees en laat gebed hierdie dienaar wees. Dienaar wees in my hart om my te versterk sodat ek kan groei en ontwikkel. Veral in Here dan basies vanuit my gees. Want is dis U, o Heilige Gees, wat in my gees getuig van die eerste dag dat ek 'n kind van God is. En vanuit my gees saam met U getuienis wil ek dan bid as 'n kind van God tot my Vader. Maak my gees dan sterk en help my om nie toe te laat dat my siel, my emosies, my eie gedagtes, my opinies my terughou en gebed in 'n tronk sit. My gebed sal nie in 'n tronk gesit word deur my siel, deur my persoonlikheid, deur my emosies, deur my gevoel, wanneer ek voel om te bid en wanneer ek nie voel nie. Wanneer ek gestres voel, dat dit my gebed gaan boelie in 'n rigting in. Wanneer ek moedeloos voel, dan bid ek net volgens my emosie van moedeloosheid. Vergewe my daarvoor, Vader, waar my siel bepaal het hoe vry my gebed mag wees vanuit my gees. Nee, van vandag af kies ek dat die rykdom van gebed vanuit my gees sal wees. En dat ek sal bid soos wat U sê, Here, U geniet iemand wat in gees en in waarheid U aanbid. Want dit is die tipe van aanbidder wat U soek. Wat vanuit gees en waarheid U aanbid. Daarom vanmôre verklaar ek vanuit my gees sal ek tot U bid. Waar my gebed eerstens in aanbidding is.
voor U, my Here en my God. Dankie vir daardie voorreg, dankie vir die geleentheid om te luister. Dankie vir die pad wat ek het. Permanente pad tot U om meer sensitief te wees. Dankie vir hierdie insien in die toekoms. Here self soos 'n teleskoop, soos 'n verkyker. Dankie Here vir hierdie dienaar wat U my gegee het. Die konsep en soveel meer as net 'n konsep. 'N konsep van gebed. En dat my gees kan ontwikkel, dat my gees kan praat, dat my gees 'n sentrale spesiale plek kan hê. Here, want eerstens is ek gees, soos wat U gees is. En dat ek as gees tot U as gees kommunikeer. Lei my dan Heilige Gees dat hierdie dinge nie ingewikkeld sal wees vir my nie, maar dat ek die eenvoud van hierdie dinge sal verstaan. En dat siel die tweede plek sal kry. Maar U in my gees en my gees tot U die eerste plek sal hê in my gebedslewe. Dankie daarvoor, Vader, in Jesus naam. Amen.